I don't know who that is. Can you guys give your numbers? Nee, Choma, we don't give our numbers out to strangers. What do you mean? What do you mean? Sweet 16, how can I follow you? My account is Demi Petter. It's DEMI. Yeah. What is nice things to do in the winter because I don't know Ken jy what to vir do. Jaden Parker. Ek ken 'n Jaden, maar ek weet nie of daar Savannah is. What is the word of the day? Word of the day is be grateful, I think. Actually, I think a good thing to do. Sure. Actually, I think a good thing to do is to sit and think 5 things you're grateful for today. I think that's always nice to do. It just keeps you grounded. Dang. Asseblief klim af van jou phone. Of gaan weg uit my live uit. Sê vir ons om vanaf klim. En dan praat sy met haar man. Hallo. Ken jy vir Pieter Hugo? Julle, ek ken baie min mense. Okay. Sy gaan nie my ophou en los nie. Ek gaan jou nou antwoord. Wacht, dis weird, want nou kyk ek daar en Meyer, gaan praat met jou guy anders, asseblief, nie op my livie. Next time, coming to Okay, ek vang wat jy sê, maar ek kan ons nou nie die... No, don't come to my house. Ek kan ons nou nie die Please do profile not come to sien. my house. Wat? Ja, hy sê, ek kan nie vir mense sê hello, baby girl. Val wel, don't. Ek, jy, jou ma... Oh, En sy kan maar op haar foon wees om met my te praat. nie op my live nie. My live, my reels. I joke. Ken jy vir Simay van Wyk? Sien, ek ken baie gesigte, maar ek ken nie noodwendig hulle name nie. So, We come from Cape Town. Where do you... Cape Town, the best place to be. Meyer, ek sal met jou praat, ek mis jou. Ryk is nog steeds hier so. Is ons live entertaining julle, noem iemand in gym. Ek kan iemand noem, nee, maar soos ek kan nie. Dis nou vir iets? Nope. Ken jy vir Stefan? Wat se Stefan? Ons noem nie enige François? Stefan nie. Nee, ek gaan niemand noem nie. Ons noem geen Stefans nie. Okay, cool. Do you know Ramaphosa? You know we do live in South Africa, so ek sal so hoop. Julle, is nogal koud, nee. Dit is, asseblief, wat is dit nou, François? Hy sê ek moet iemand noem in gym, maar soos ek gaan nie. Nee, Ek gaan nie mense name drop hierso nie. Ek wil iets doen, maar ek weet nie wat om te doen nie. Ons volgende live sal ons soos Get Ready With Me doen. Ek glo jy sê ons volgende live, want jy kan nie live gaan nie, want jy is underaged. Ja, julle is soos... Kan nie. What's up? What's up? What's up? Hoe gaan het? O ja, het gaan goed. Hoe het nou Donald Trump? Honestly. As jy nie vir Donald Trump ken nie, dan like jy... Ons is bored. Stage circuit. Ons is I bored. followed you, Tanai. Oh, dankie, TikTok. Oh, me too, man. Hy is my oom. Nee, dis cool. Ryk my Instagram. Kyk my Instagram. O, Ryk my Instagram. ek kan nie, ek letterlijk, guys, I'm going for an eye surgery in 2 weeks because I cannot see and I'm wearing contact lenses. So, all the roses will be going to that funding. I should please give you advice on starting business. Okay, Lala. I think, She did it with ChatGPT. cool. ChatGPT is obviously good help if you need like ideas and whatnot. But I think if you're really interested in something and you like really love what you do, there's only like the only way is to have a success from it, you know? Because if you love what you do, you're going to try your best in everything you do. So then it will be a success. But just believe in yourself and yeah, take it day by day because businesses have their ups and downs, especially when you're just starting. So don't freak out in the beginning. Easier said than done.
julle wil hê ons moet julle Instagrams kyk, nee, maar soos gee julle Instagrams. Ander. Wees normaal. Wat? Jan, Hoekom wil die ou heeltyd Jan weet of ons de mense Wit. ken? ek ken nie die hele wêreld nie, okay? Chommy, But I love you. But we don't love you. dis lelik. Nou sien min mense. Jy was so baie mense op die stadium. Ja, daar was so 210. Ja. Jy follow hom. Chom, hoekom gaan stok jy vir sy volg? Volg jy my? If you were to start a business, what would it be about? Wat? Okay, nee, wacht. Shush gou. I do have a business. I have a Pilates studio, so I'm a Pilates instructor. That is my business. And I love what I do. And yeah. But the thing is, when you become a Pilates instructor and you have your own studio, you're basically like a social media manager, a flippin' everything. You're not just an instructor. So, but that is what I do. Ons hou die live aan die gang. Julle doen, Stefan, jy is korrek. Hoekom is jou naam Stefan? Met Jack. Want sy ouers het dit omgenoem? Ek grap net, ek het net 'n ding. Wag, wie het hy gevra ken ek? Demi, ek weet nie. Jan de Wit of wat? I'm not in school, I'm done with school. She is still in school and we will not disclose what school she is from. What? You do something very risky but also profitable. That's very cool. I'm very glad for you that it's profitable. Wat? Wat sê mamma hulle? Ons gaan dit betyds terugmaak. Oh, Afrikaans op die Weskus. I do not love you. Oh man, ek is regtig jammer. Sorry to break your heart, but I do not love you. Chippy, dankie vir die likes. Dankie vir die likes. Oh, dankie. Guys, please, do not spend your money on me. Please, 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 please. You're gonna need that money for something one day. Please don't spend it on me. Baie dankie vir die likes, julle is so sweet. Kom, ek wil jy met baie mense opkom. Ask any questions, ons moet ietsie doen. Ja, share the live. Send it to your peeps. Dis nou net stil, ons moet actually iets sê. Oh. That's a very nice compliment, thank you. Guys under 180 centimeters is a no-go because I'm 174. I want a tall guy, you know? My husband needs to look after me really nicely. Okay. Dit is ek wat die hele tyd like. Dankie, ons waardeer jou. Ons waardeer jou. Het hy Universe gestuur, wat? Hy het gister vir my Universe gestuur. What? Ja. Dankie, Chippy man. Chippy stuur nog een. Nee, gelukkig is ek lank dan hy. O, is dit ryk. Anders die laaste ek gekyk het was die 1.5, so ek het nie. Ek grap, dis 'n grappie. Wat sê jy? Ek weet nie wat ek sê nie. Ja, maar sien, Rykie is jonger as ek. Dis bietjie van 'n probleem. Ek soek 'n ou persoon. Nee, wow, rephrase. Anyway. Demi, kom wees gesellig. O, Demi praat gaan met haar man. Sy praat met haar boyfie. Tjoba, maar ek... O, valid. Verjaar jy nie in soos in die begin van die jaar nie? Ek raak 19. Oor 3 maande. Ek weet jy doen, Chom. Ek weet. Ryk, is hierdie entertaining? Is ons entertaining of is ons boring? Ek weet nou nie. Oh, is actually meer mense nou, nee? Nee, sorry, my oog het gedink daar was 'n 5, dis 'n 3. Ja, like die live, asseblief, like die live. Wat?
Ja, ek's baie verveeld nou. Oh. Ons is ook verveeld. Ons is ook verveeld. Debbie, daar universe van onder kom. Dis Demi. Het jy Debbie genoem? Julle moes kom kuier het by Danskrog gisterand. Bra, ek was by Danskrog gisterand. Was ryk by Danskrog gisterand. Tjoma, ek was daar. Actually, no jokes. Okay, Demi, ja, Chubby, daar is reg gespel. Ja. Reg gespel. Nee, weet ryk ek was daar. Waar? Oh. We will not disclose daai. François, nee. Nie nou by jou nie. Ons is oral. Ons is in Andorra. Dat is actually waar. Ja, ons gaan oorsee. I'll do anything for you, sure. Will you... Never mind, ek gaan nie advice nie. Take that back. Right, honestly, was jy in Danskrog gisterand? Dit was so packed. Ja. Demi, hier is annoying. Asseblief, gaan tikkie weer anders. Sê baie vir my live en dan gaan tikkie weer anders. Tikkie nou boeke vir mekaar. Ja, ek was eers by Hennies en toe het ons gaan toe 10 uur. Hallo, ek maar tot hoe laat was jy daar? Want ons het redelik net na 10, Okay, wat se danskraal? daar's 1 danskraal. Nee, dit was 2. Daar's 1. Nee, dit was nie net 1 nie. Was jy nie? Tot 12 uur. Bra, ek was daar. Nee, kan nie wees nie. Daar's net 1. Ja, daar's net 1. Ek was actually daar. Oh, dit is interessant. Ek wou julle was hoe laat was julle daar? 12 uur. Dis hoekom ek nie gegaan het nie. Ons was super packed. Chippy? Is jy van nie naby af? Die chom maak my 'n bietjie bekommerd. Maar dit was baie packed. So. Ja, ek was met my broer en sy meisie daar. So dit was interessant. Dit was baie vol. En daar was baie ou ooms. Ja, dit tog. Oh, Blommie, thank you for liking the live. Dis baie. Ek's nou bitterport. Julle woon agter die berg, julle is ryk. Okay. Ons is baie geseënd. Martinay, jy like dan ons die ouer seuns ja, nie oupas nie. Daar was net flippin ou oomie, nee. Eintlik nou nie. Ek soek nie 'n oom in die graf nie, dankie baie. O, ekskuus, ek het heeltemal vergeet waar jy gesê het jy is vandaan, Choppie. Maar Stellenbosch is baie ver. So dis baie ver van Danskrog af. Okay, Demi is totally nie by ons Okay, ek is terug. Nee, ek dink nie sy is nie. Hulle moes dit gou ietsie hier uitsort. Dis 'n bietjie annoying, gaan jokkie. Griekeland was baie lekker. Wag, wat? Chom, hy het jou seker gaan stalk. Daai's creepy. Daai's creepy. Ja. François, Ek jammer maar kan nie van nou nie. daai's creepy. Wanneer was ons in Griekeland? Nee, check as wel. Jo, hier's nou baie mense. Nee. François, jy is 'n bietjie van 'n interessante een nou. Ken jy vir hom? Oh, jy volg hom? Moenie vra waar, dan gou stok. Dis bietjie weird. Is jy nou in Griekeland? Dis baie cool. Maar kom saam, dans gratis. Ryk, gaan nie kan in nie. Hulle is baie erg met Aries. Jy tog jy sal weet.
Soos letterlik ek was daardie aand vir my 18de verjaarsdag en hulle wou my nie inlaat nie want dit was 10 voor 12 en ek het 12 jaar verjaar. Wil jy iets sê? Ek sien honger. Okay, ken jy die bouncer? Nee, dis goed. Ek was letterlik met my ouers daar op my 18de en my ma het Ken jy die bouncer? Kry my in daar? Jo, nee, maar hulle is soos in belaglik erg. Your twin seems sad. Sy is nie my twinnie, sy is my sister. She's my sister. is daai wat jy my op het? Dems met, oh. Ja. En jy het my op as 'n slaaf.